Hallo Len, dis Isabel. Desember. Hoe gaan dit met jou? Welkom terug. Weet jy, ek seker onder omstandighede gaan dit seker so goed soos dit kan om vir jou so te kan antwoord. Dis great. Dis great. Ek glo en vertrou dit sal net met jou beter gaan. Dit was lekker om jou in April maand hier te hê. Ons is terug. Dis Desember. Ons het ons somerlyfies reg. En ons gaan kyk wat het met Len gebeur van April hierdie jaar tot nou toe. Die ideaal is uit die aard van die saak het Len 'n baie lae vetpersentasie, maar die ideaal is om te kyk of Len se mineraalvlakke, sy inflammasievlakke en sy spiermassa verbeter het. Ek dink die belangrikste ding wat ek nie geweet het toe ons April gemeet het nie, was die effek wat trauma en rou op 'n liggaam spesifiek self het. So na April het ek baie meer siek geraak, ek het spierspasmas gehad, ek het deur ongelooflike hoofpynne gegaan. Ek is deur 'n klomp aspekte en die laaste was die hele November was ek siek aan boonste lugweg. Ja, boonste lugweginfeksie in die keel. Maar dit het al sy effek op oefen ook. So ek het by tye, ek het dwars deur die jaar geoefen. Ek sou graag beter wou doen by tye, maar daar was tye wat ek fisies nie kon gaan oefen nie. En jy moet na jou dokter ook luister. Maar in daai tyd het ek ander dinge gedoen. As ek nie kon voluit oefen nie, sou ek aanhou strek het, ek sou aanhou met die basies, dat ek nie momentum verloor nie. En dit het baie, baie gehelp. So dit was 'n bitterlike belangrike jaar. Ek het baie geleer. Ek het nooit besef dat 'n liggaam so radikaal kan reageer op dit nie. Maar as jy so bietjie lees en jy doen 'n bietjie moeite om uit te pluis wat veroorsaak. Ja, en gaan trek jou liggaam 'n klein bietjie uitmekaar uit want ek bedoel dis 'n klomp komponente. Dis nie net fisiese liggaamsbou of net voeding of net siege nie. Jy weet, dis 'n kombinasie van alles wat 'n invloed op jou liggaam het. Toe ek agterkom dat jy siek raak aan sekere goed, was ek sagter op myself en het ek baie keer geweet die emosionele komponente wat ek nie verwerk nie, is besig om my liggaam te manifesteer. En as jy net tot daai punt kan kom, dan is dit makliker om dit uit te sorteer. Maar dit beteken nie jy moet ophou oefen nie. Ja. Eensins nie. Nee, inteendeel, seker. Jy pas aan daarbey en jy besef daar's iets fout en dan moet jy dit gaan soek. Ongelukkig, selfondersoek. 'n Rouproses is 'n proses wat jy moet doen. Hierdie is my baba. Ja. Ek moet hom deurkry. Absoluut. Maar dit is nie altyd maklik nie en dis maklik om verskonings te soek. Dit is. Nee, die regte besluite absoluut in verskeie fasette. Maar baie welkom by Hinoya. Dis ons gaan kyk wat hier aangaan. Len, baie dankie. Dankie dat jy hier was. Ek waardeer dit verskriklik baie. Dis altyd lekker om jou hier te hê. En dit is great. Well done vir wat jy gedoen het in hierdie jaar. Jy het regtig 'n groot aanpassing gemaak op jou gesondheid, jou oefen en die algehele verbetering van jou liggaam. So, as jy in die algeheel sukkel met gesondheid, selfs goed soos water inname, om van suiker ontslae te raak, om inflammasievlakke te verbeter, om meer energievlakke te hê, graag gewig wil verloor, graag spiermassa wil bou, kom maak 'n afspraak met ons, ons gaan jou verseker kan help.